dag. Die soeklig val op leef lig. En ons spreker is iemand wat beslis een toonbeeld is van lig leef, Jaco Strydom. Jaco is die leier van die Echo Jeugontwikkeling en jy sou sy skryfwerk dalk al raak gelees het in die Beeld of Rapport, die Venees, die Weg of die Kerkbode. Jaco gesels oor 5 gewoontes, oftewel 5 basiese doen dinge vir 'n volgeling van Jesus Christus, op pad na 'n lewe waar jy ligvoets leef, om sodoende 'n lig vir die wêreld te gaan wees. En hierdie norme of gewoontes kom uit die voorbeeld van die vroeë kerk. Mag die wyse waarop die vroeë kerk geleef het, jou aan die hart gryp wanneer jy na soeklig luister. Mag jy terwyl jy hierna luister gelei deur die Gees 'n doelbewuste keuse maak om lig te leef. Kyk asseblief ook sommer uit vir Jaco Strydom se boek Leef Lig, wat 'n wonderlike bederf vir jouself of 'n wonderlike Kersgeskenk vir iemand anders kan wees. Jaco Strydom met Leef Lig. Goeiedag. Ultimate groei is geestelike groei. En as 'n mens geestelik wil groei, het jy beter gewoontes nodig, nie beter uitsonderings nie. Wat ek daarmee bedoel is, hulle vertel die story van die ou kom by sy pel en dan sê hy, jy het vir my gejok. Jy het gesê as ek 'n six pack wil hê, dan moet ek gym toe gaan en ek moet reg eet. En ek was nou die laaste 3 maande 2 keer by die gym en ek het 3 keer slaai geëet. En niks het gebeur nie, ek het geen six pack nie, ek het niks gewig verloor nie, ek is nie vinniger nie, ek is nie frisser nie, ek is nog net wie ek is. Dan sal sy pel natuurlik vir hom sê, jy is stupid man, wat jy met uitsondering doen, gaan geen effek hê nie. As jy wil 'n six pack hê, as jy wil fiks word, en as jy wil hierdie hele gym en reg eet ding vir jou moet werk, dan moet jy dit as 'n gewoonte begin doen, nie net as 'n uitsondering nie. Nou dikwels roem ons geestelik op ons uitsonderings. En ek dink dis miskien een van die redes waarom die kerk in 'n land met soveel kerke eintlik relatief min invloed het. Is nie dat ons die goed waaroor Jesus so baie gepraat het nooit doen nie, maar ons doen dit dikwels net met uitsondering. Ons het maar so nou en dan 'n vakansie uitreik. Of ons doen so nou en dan is ons regtig 'n vredemaker in ons land, maar die meeste van die tyd is ons eintlik met ander goed besig. En as ou geestelik wil groei, dan jy beter gewoontes nodig, nie beter uitsonderings. Mense sal baie keer as ek met 'n plek praat of so, dan sal hulle kom gesels en dan sal hulle sê, jy weet, ek het daarom ook al 'n kind ingeneem in nood, of ons het ook al 'n boemelaar kos gegee, of ek was ook al op 'n uitreik, of ek het ook al weet tyd afgesonder in gebed. En dan dink ek, dis wonderlik, maar jy weet, jou uitsondering sê nie eintlik veel oor jou karakter nie. Die ding wat iets sê oor jou karakter is jou gewoontes, is wie jy meeste van die tyd is. As jy wil geestelik groei, moet jou gewone dag eintlik verander, jou gemiddelde dag. En ek wil graag met julle praat oor 5 gewoontes van volgelinge van Jesus. Gewoontes wat ons by die vroeë kerk kry, gewoontes by Jesus, gewoontes van volgelinge van Jesus. Dinge wat die basics wat veronderstel is om deel te wees van ons elke dag se lewe, wat veronderstel is om die reël, die norm in ons lewe te wees. Henry Nouwen het een keer gesê, we don't think ourselves into a new way of living, we live ourselves into a new way of thinking. Miskien veral in hierdie tyd waarin ons so verslaaf is aan inligting en hulle praat van novelty, is ook eintlik baie keer net nog ietsie interessant en nog bietjie inligting. En daar was nog nooit soveel inligtingsgeraas in die wêreld soos vandag nie. Is dit dalk nodig dat ons vir onsself sê, you don't think yourself. Dis nie net nog inligting wat jou lewe verander. Miskien moet jy sekere goeders begin doen en dan gaan jy anders begin dink. We don't think ourselves into a new way of living. We live ourselves into a new way of thinking. Vir alles mense al soveel goeie teologie ingekry het. Jy weet, ek dink hierdie novelty ding is eintlik 'n raak vir ons 'n geestelike ding ook, is asof mense so graag 'n interessante preek wil hoor, net nog 'n mooi edge op die barmhartige Samaritaan, of nog 'n interessante kykie op die verhaal van die ryk jong man, of nog 'n interessante siening oor Dawid en Goliat. En hulle soek novelty, hulle soek nog 'n bietjie interessantheid, maar dit verander nie noodwendig ou se lewe nie. Dit is interessant dat Jesus het baie meer gepraat as mens die 4 evangelies sou lees, en
Kyk wat sy lyne is daar, wat gebeur konsekwent, konstant in die vier evangelies. Het Jesus baie meer gepraat oor hoe ons moet lewe as oor wat ons moet glo. Baie meer gepraat oor hoe ons moet lewe as oor hoe ons moet glo. Baie meer, 90% van die tyd, gaan lees maar die bergpredikasie, praat hy eintlik oor hoe ons moet lewe en hoe ons moet lewe op aarde. En Shane Claiborne het op 'n stadium gesê, most good things have been said too many times and just needs to be lived. En daarom denk ek is belangrik dat ons miskien vir al in hierdie tyd bietjie klem sit op doen, op gewoontes, op lewe en probeer om ons normale dag te verander. Ek praat een keer by 'n klompie kinders in Mamesbury en ek sê vir hulle, nou wat sal gebeur, sê nou jy's 'n atleet en jy drink al die proteïen shakes in die oggend en jy eet al die eiers en goed, maar jy kom nooit op die veld nie. En toe saa so klein kleerling seentjie, toe steek hy sy hand op, toe sê hy, jy sal opgeblaase raak. En toe denk ek, ja, dis waar, dis well said, jy sal opgeblaase raak. Precies die teendeel van waarvoor die proteïen shakes en al die kos wat atlete eet, waarvoor die goed bedoel is, waarvoor dit ontwerp is. Dit sal jou lomp en starig en oorgewig maak, nie woorde waarmee mense atleet komplimenteer nie. Het sal precies die teenoorgestelde effek hê, as waarvoor die goeie kos bedoel is. En dis miskien, een van die redes hoekom ek hierdie boek geskryf het, is een van my frustraties, is het voel vir my, ons is oral as mense wat half, hulle is oor eet aan goeie geestelike kos, hulle kan vir jou altyd vertel wat oor hierdie nuwe mooie teorie, of die boek wat jy nog moet lees, of die siening, of die video wat hulle gekyk het, of wat ook al, en hulle is oorversadig aan goeie geestelike kos, maar hulle het amper geen uitlewing van die mees basiese goed waaroor Jesus oor en oor gepraat het nie. En mens sien letterlik hoe die teologie dan eintlik vir iemand 'n probleem raak. Selfs die goeie Bybel en die goeie versies en die goeie goed in ons godsdiens, dis amper soos 'n atleet, dit maak jou opgeblaase, geestelik opgeblaas, jy kan niks meer leer nie, jy is nie meer oop vir nuwe ervarings nie, dit beweeg jy nie noodwendig nie, jy het eintlik half immuun geraak teen die boodskap, want jy het al soveel van dit in, dit maak jou stadig en lomp, waar eintlik as jy dit gaan uitleef, en jy is rats, en jy beweeg soos wat Jesus beweeg het, en jy reis lig, en jy is besig om 'n verskil te maak, en jy doen die basiese goed wat Jesus gedoen het, dan raak die geestelike kos, kom dan tot sy reg, dit bemoedig jou, dit charge jou batterye, en het vier jou aan, en het help jou eintlik om meer rats te wees, vir die evangelie, om lig te leef, om vry te leef. So ek wil 5 basiese gewoontes, wil ek jou mee uitdaag, en daar is waarskynlik ander, maar vir my voel dit, daar is hierdie 5 gewoontes is van die mees basiese doen dinge van 'n volgeling van Jesus. As 'n mens sou vra, nie wat glo 'n Christen nie, maar hoe lyk iemand se lewe wat getuig dat Jesus Christus sy Here is en dat hy hom gesterf het en vir hom opgestaan het en dat die Heilige Gees in hom is. Hoe lyk daai ou se lewe nie? Ons sê altyd die wêreld daar buite lees nie die Bybel nie, hulle lees Christene se lewens. Dis al deel van die evangelie wat hulle dikwels kan sien en dit lyk vir my daar's 5 basiese gewoontes en ek gaan hulle vinnig noem en dan gaan ek nou ietsie sê oor elkeen. Die eerste een is die gewoonte om tyd af te sonder in gebed. Die tweede een is die gewoonte om materieel lig te reis, om onselfsugtig te lewe met ons materiële besittings en goeders wat ons by mekaar gemaak het. Die derde een is om in eenheid te leef, in community te leef. Die vierde een is om goed te wees vir jou vyande. En die vyfde eienskap van 'n volgeling van Jesus of gewoonte van 'n volgeling van Jesus is om te gee vir hierdie wêreld. So, afsondering in gebed, materieel onselfsugtig lig te reis, in eenheid community te leef, goed te wees vir jou vyande en om te gee vir die wêreld. Nou waar kry ek hierdie gewoontes? Een van die groot vrae wat ek die afgelope paar jaar mee besig is in my kop en waaroor ek baie begin lees het en opswat het en swan is oor die vraag hoe die vroeë kerk dit reg gekry om so enorme verskil met so min te maak. En die verhale van die kerkvaders en swan is nogals aangrypend.
En nou sien hierdie vyf gewoontes, Paul. Jy sien hoe die kerk in die tyd toe die kerk verbied was om in die openbaar te praat. Onthou, die kerk het die vinnigste gegroei in die tyd toe die kerk verbied was om in die openbaar te praat. So die probleem is waarskynlik nie dat ons nie genoeg praat vandag nie. Dis ook belangrik om te verkondig en te praat, natuurlik. Maar dit was hoe hulle gelyk het, wie hulle was, was 'n baie groot deel van hulle boodskap in daai tyd. En as ou gaan kyk na die vroeë kerkse verhale daai eerste 400 jaar, dan sien jy letterlik hierdie vyf gewoontes afspeel. Die tweede of dit begin reeds in Handelinge. In Handelinge sien ons hoe die heel eerste prentjie van die kerk ontvou en ons sien hoe hulle daar heel aan die begin van Handelinge dan gaan sonder hulle af in gebed. En dit is 'n gewoonte, kan jy later agterkom, ook as jy Paulus se briewe lees. Jy sien hoe hulle in Handelinge 2, wanneer die Heilige Gees uitgestort is, die heel eerste ding wat hulle doen is, hulle verkoop somme van hulle eiendom en goed, en bring die geld vir die apostels, en sê, dit deel het uit aan die armste mense in ons gemeenskap. Hulle reis materieel lig, hulle leef in eenheid, hulle het gemeenskaplike maaltye. Ons sien hoe die vervolging uitbreek in Handelinge 6, Handelinge 7, en Stefanus het regkry om Jesus se woorde te herhaal, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie, hierdie vyande wat besig is om hom te vernietig. Ons sien het ook Paulus se verhale waar in die tronk is, hoe hulle goed is vir hulle vyande. En mens sien hoe hulle omgee vir die wêreld, hoe hulle letterlik die wêreld uitgaan om die evangelie te gaan verkondig, hoe hulle Stefanus aanstel omdat barmhartigheid 'n belangrike taak is. En so jy sien hierdie vyf gewoontes reeds in Handelinge ontvou en ultimately sien 'n ou hierdie vyf gewoontes by Jesus self. En ek dink is nodig dat ons net weer Jesus in die middel in die sentrum van ons Christenwees sit. Ek dink elke nou en dan as ons kan kry dat ons hom weer so 'n bietjie na die edge toe geskuif. Maar by Jesus self sien 'n ou hierdie vyf gewoontes. Dis natuurlik waar die Handelinge kerk het gekry, die volgelinge, eerste volgelinge van Jesus. Dis natuurlik waar die kerkvaders dit gekry het en dis ons grootste uitdaging om by homself te gaan leer hoe om te lewe, nie net hoe om te sing en hoe om te bid en hoe om te gesels en te verkondig en te vertel nie, maar hoe om die idee van om Jesus te volg is tog om nie net te vertel hoe hy sekere goed gedoen het, maar om dit self te begin doen, dis 'n volgeling van Jesus. Nou, ek kan ietsie sê oor elkeen van hierdie, en ek gaan nou oor elkeen van hierdie vyf gewoontes, maar ek het nou, waar die boek eintlik vandaan kom, is ek het 'n reeks wat ek seker al, partykeer 10 keer 'n jaar, partykeer 12 keer 'n jaar, partykeer meer 'n jaar by gemeentes aangebied het. En so ou kan oor elke liewe een, is gewoonlik het so 'n hele uur tema op elkeen van hierdie vyf gewoontes. En ek dink ek kan nou al 'n reeks doen oor elkeen van hulle. So ek gaan net so 'n paar woorde sê oor elke gewoonte en dan is jou uitdaging om miskien in die vier evangelies en in Handelinge en die verhale van die vroeë kerk self bietjie daarna te gaan kyk en dit vir jouself te herontdek. Die eerste gewoonte is die gewoonte om tyd af te sonder in gebed. En van Paulus tot Sint Francis van Assisi, van Martin Luther tot Martin Luther King, van Moeder Teresa tot you name it, kry jy hierdie gewoonte. Mense wat 'n verskil gemaak het vir die evangelie, is mense wat tyd afsonder in gebed as 'n gewoonte. Van Moeder Teresa tot Heidi Baker, van die katolieke wat 'n verskil gemaak het, tot die charismatiese ouens, van die kontemplatiewe ouens, tot die mees evangeliese ouens wat jy kan aandink. En ek dink nie hierdie goed staan teenoor mekaar nie, maar daar's daai een lyn is wat konsekwent is by al hierdie mense. Is hulle het 'n gewoonte gehad om tyd af te sonder in gebed. En Jesus het daai gewoonte gehad. Ons lees sommer daar in Markus heel in die begin dat hy hom die gaan afsonder het in die natuur. Ons sien by al die groot gebeurtenisse in Jesus se lewe, net na hy gedoop is volgens al drie die sinoptiese evangelies, dan gaan sonder hem vir 40 dae af in die woestyn. Ek praat van afsondering in gebed.
Net voor sy kruisiging, dan sien ons hoe hy hom gaan afsonder in die tuin van Getsemane. En as Jesus het nodig gehad het, het ons het ook nodig. Ons lees hoeveel keer hy in die berg alleen gaan bid het, een eensaam plek gaan opsoek het om te gaan bid, die nacht alleen in gebed gaan spandeer het. En dit was een gewoonte van Jesus en dit is onderstel om een gewoonte te wees van Jesus' volgelinge, om tyd af te sonder in gebed. Die tweede een is om materieel lig te reis, onselfsigtig te wees met wat ons besit. Het is interessant dat ons in die wereld waarin ons leef, en dit is een redelike thema dwars die boek, in die wereld waarin ons leef, beteken sukses, beteken groei gewoonlik, in die wereldse sin beteken jy moet nog iets by mekaar maak. Jy, die student denk, as ek toch net eendag my graad het, die werknemer denk, as ek toch net eendag die bestuurder is, die bestuurder denk, as ek toch net eendag die eienaar van die besigheid is, die arme man denk, as ek net eendag rijk is, die rijk man denk, as ek toch net eendag nog rijker is. En ons sal vir onsself sê, as ek toch net die kursus gedoen het, of as ek net die ding gedoen het, en nog inlichting, nog goed, gaan altyd oor by mekaar maak, ek het nog iets nodig, om suksesvol te wees, om een lewe van, om te voel my lewe het betekenis, om te voel dat ek 'n groot verskil kan maak in die wêreld, en sê ons vir onsself, ek het nog iets nodig. Maar interessant, by Jesus, konsekwent deur die vier evangelies, wanneer mense hom wou volg, moes hulle amper altyd iets laat gaan, nie nog iets by mekaar maak nie. Die disciples moet hulle nette laat gaan. Zacchaeus, die hoofdtollenaar, heel eerste ding wat hy sê, wanneer hy tot bekering kom, wanneer hy besluit om vir Jesus te volg, is wat hy alles van ontslaag gaan raak. Ons sien sommer al by Johannes die Doper, wanneer hy mense voorberei om Jesus te volg, dan kom hulle en hulle laat hulle doop en hulle bekeer hulle en dan sê hulle, maar wat moet ons nou doen? Dan sê as jy twee kledingstuk het, gee een weg. Jy sien letterlik dwars deur die evangelies, wanneer iemand vir Jesus volg, dan moet hulle iets laat gaan. Die disciples hulle nette, die ryk jong man, wanneer hy by Jesus kom en hy sê, wat moet ek doen? Dan sê Jesus, verkoop jy goed en gee die geld vir die armes. En nie net materiële goed nie, ook ons bitterheid moet ons laat gaan, ons reg om kwaad te wees, Jesus leer ons om te vergewe. Paulus vertel in Filippense en later aan 2 Korintiërs, hoe hy van sy status moes ontslaa raak. Hy sê, ek acht dit nou as waardeloos. Weet, Paulus moes eers blind word voordat hy kon sien, dis maar die ironie van die Nuwe Testament, dat die blindes kon uitroep na Jesus, maar die mense wat God bestudeer het, was so vol van hulle kennis en van hulle self, dat hulle hom nie kon sien nie. En toe Paulus die fariseer tot bekering kom, toe moes hy ook eers blind word, voordat hy oop was, voordat hy God se leeg genoeg was, dat hy God se genade kon ontvang. Met altyd iets laat gaan. Een van die heel eerste goed wat ons lees, wel, actually die heel eerste ding, wat ons lees van die vroeë kerk, in Handelinge 2 en weer in Handelinge 4, wanneer die Heilige Gees uitgestort word en die kerk gebore word, is dat hulle ontslaa raak van hulle goed. Dat hulle, en dis nogal skokkend om het te ontdek, dat die vroeë kerk actually die eerste ding wat hulle gedoen het was om te doen, hulle het gedoen wat Jesus vir die ryk jong man gesê het om te doen. Hulle het hulle goed letterlik verkoop en gesê, deel uit aan die armste mense in ons gemeenskap. The art of letting go, en vooral in ons wereld, waarin ons al swaarder leef, ons meer materiële goed besit as ooit tevore, meer materiële voorwaardes het vir geluk as ooit tevore, is Christene veronderstel om voor te wees met die ontdekking van lig leef, lig reis, the art of letting go. Maar ons wil gewoonlik, as het met ons rof gaan, dan wil ons nog meer met mekaar maak, ons wil vasgryp, en teenoor dit staan hier die boodskap van Jesus, om te sê, maar laat gaan. Een Christen is veronderstel om onselfsigtig te wees. Die genade is nie veronderstel om nie net na ons toe te vloei, nie maar deur ons te vloei. Ons is veronderstel om besig te wees met die vraag, hoe kan ek 'n verskil maak met dit wat ek reeds het? Die antwoord op die vraag, wat moet ek nou nog by mekaar maak, sodat ek meer sinvol kan lewe, en sodat ek 'n groter verskil kan maak, en sodat ek suksesvol kan wees, lê altyd in die toekoms. Maar deel van die goeie nuus van die evangelie is, dat die antwoord op die vraag, wat moet ek laat gaan, lê in die hede. Dit is een vraag waarop ek en jy sommer nou 'n antwoord kan kry, as ons dit ernstig sou vra. En om lig te leef, lig te reis, om met min goeders oor die weg te kom, raak moontlik wanneer 'n mens in gemeenskap lewe. Dis die volgende gewoonte, om in eenheid te leef. Ek het een keer 'n onderhoud gevoer met Shane Claiborne, en
Ons het so oukie daar by ons, in ons eko gemeenskap, een van ons eko huise gehad, vir jare het hy daar geblei, het sy kar laat gaan, en toe sê ek, hoekom moet jy dat kar laat gaan, toe sê hy, is mos baie karre, en toe besef ek, ja, as mense in gemeenskap leef, as hulle onselfsigtig leef, dan het allemaal nie een kar nodig, ek het vir 'n jaar lang, nou was ek persoonlik sonder 'n kar, en het was geen issue nie, want allemaal share alles daar, die broken community wat ons daar in Valeria het, en ek onthou, ek het met Shane Claiborne onderhoud gevoer, en toe vraag van oor, hulle, the simple way is hulle gemeenskapie, waar hulle ook so lig leef, en toe sê ek, hoe is dit moontlik, dat hy met so min oor die weg kan kom, toe sê hy, you must understand that the life of simplicity is only possible in community, it's when everyone shares everything, that everyone needs so much less. So as ons weer in eenheid kan leef, dan word die, is asof die een ding wat ons doen, die volgende ding, moontlik maak, dat die lewe in eenheid maak, die lewe van eenvoud moontlik. En ons kan nie praat oor eenvoudig lewe, simple living, sonder om ook te praat oor community nie, sonder om te praat oor sharing nie, om te deel wat ons het. En in Handelinge, as ons daar die geboorte van die kerk sien, dan sien ons 'n gemeente wat alles gedeel het en niemand het niks tekort gehad nie. En ons sien dat hulle nie net 'n groep mense was wat vertel het van Jesus en gesing het oor Jesus en nou en dan saam byeenkomste bygewoon het, maar mense wat hulle lewens met mekaar gedeel het, wat saam geëet het, wat saam geworstel het, wat saam swaar gekry het dikwels en wat gedeel het wat hulle gehad het. So om in eenheid te leef, en is 'n inviting unity, dis 'n eenheid wat innooi. Jy weet, ons kan so makkelijk 'n kliek word wanneer ons eenheid word en wanneer ons by mekaar kom, wanneer ons eenheid ontdek. Maar die vroeë kerk was hierdie vreemde eenheid waar 'n Griek en 'n Jood en 'n Romein, en dit was vir die konservatiewe Joodse ooms baie moeilik, en ons sien hoe Paulus daarmee geworstel het, om hulle te antwoord baie keer. Hoe Griek en 'n Jood en 'n Romein en waarskynlik 'n Samaritaan en al die verskillende mense, dit was die kerk was die een plek waar hierdie mense mekaar broer en suster begin noem het. En broer en suster was daai tyd nie church jargon of een of ander kerktaal, kerkwoord nie. Jou hele identiteit het destyds afgehang van wie jou familie is. Dis hoekom ons hierdie lang geslagsregisters kry. En dit was 'n baie, baie sterk uitspraak vir 'n Jood om te sê, die Romein is my broer, en die Griek is my suster, oor ekonomiese grense heen, oor sosiale grense heen, oor kultuurgrense heen. Jy weet, die Jode het vir die kinders vertel, die Romeine is die groot probleem, en voor hulle was die Grieke wat ons verdruk het in ons eie land. En hier kom hierdie Christene, en hulle begin mekaar broer en suster noem, oor hierdie grense heen. Dit is a beautiful ding, dit het gemaak het, hulle uitgestaan het, soos 'n seervinger, die wêreld het na hulle gekyk en sê, ja, dis mos onmoontlik hierdie, hoe kan dit moontlik wees? En die demonstrasie van eenheid was hulle grootste getuienis, is in 'n sekere sin 'n antwoord op Jesus se gebed in Johannes 17, waar hy bid, Here, ek bid dat hulle een sal wees, my volgelinge, sodat die wêreld sal weet dat hy my gestuur het. Soos hierdie inviting unity. As jy nie verskeidenheid het nie, dan het jy eintlik nie eenheid nie. Kan jy nie eenheid hê nie, dan het jy net entiteit. As alles dieselfde is, en dis, dan word het later net een ding, maar wanneer jy verskeidenheid het wat saamkom, dan het jy eenheid. Dan het jy hierdie beautiful ding wat gebeur. En waar dit ook al gebeur, fascineer die wêreld vandag nog. En ons het 'n demonstrasie daarvan nodig in ons land vandag. En ons moet die gewoonte om in eenheid met ander mense te leef, 'n sharing community te ontwikkel. Die volgende gewoonte is om goed te wees vir jou vyande. Mense het in die antieke tyd nie na die vroeë kerk gekyk en gesê, joh, maar dit lyk allemaal lekker om 'n Christen te wees nie. Omdat die kerk het die vinnigste gegroei, die kerk onder die meeste druk was, toe hulle die meeste vervolg is, in die moeilikste tyd om kerk te wees. Jy weet, die oom sê nou die dag, hy wens ons kan kerk wees in 'n gunstige tyd. Toe sê ek, oom, ek weet nie of oom weet wat oom sê nie, want die gunstigste tyd lyk het vir ons om kerk te wees, was toe die Christene vervolg was. Was die rofste, die moeilikste, die wreedste tyd om 'n Christen te wees. Dis die tyd waarin die kerk die vinnigste gegroei het in die geskiedenis. Maar mense het nie na die vroeë kerk gekyk en gesê, joh, maar dit lyk allemaal lekker om 'n Christen te wees nie. Inteendeel, jy weet, die enigste plek waar die kerk se getuienis gewoonlik aangehoor is, was in die openbaar, die enigste plek waar hulle in die openbaar dikwels aangehoor is, want hulle was 'n verbode organisasie of gemeenskap, was wanneer hulle in die openbaar tereggestel is.
So daar in die markplein waar hulle doodgemaak is of doodgemartel is of geslaan is of gevang is om in die tronk gesit te word. Dis die plek waar die gemeenskap, die breër gemeenskap Christene se getuienis aangehoor het. En ek dink nie mense het gesê, joh, dit lyk lekker om 'n Christen te wees nie. Inteendeel, ek dink die rede, want die vraag is, hoekom hierdie kerk dan so vinnig gegroei in daai tyd, is dit hulle publieke getuienis in daai donkerste oomblik van hulle lewe was. Ek dink mense het dalk eerder na hulle gekyk en gesê, wat kan die mens so vry maak, dat jy in sulke donker, wrede omstandighede nog steeds die regte ding doen? Wat 'n droom kan so groot wees, dat 'n mens soveel daarvoor sal verdier? En as mens die kerkvaders se verhale lees, Justinus en van die ander, dan het hulle juis besluit om vir Jesus te volg by die teregstelling, die aanskouing van die teregstelling van 'n Christen. En dis nogals 'n groot boodskap vir ons almal, dat ons donkerste oomblik is dikwels die oomblik, ons mees onregverdigste oomblik in die lewe, dikwels die oomblik waarin ons getuienis die meeste saak maak. En Christene is veronderstel om mense te wees wat die gewoonte het om goed te wees vir hulle vyande, om hulle nie, in Paulus se woorde in Romeine 12 vers 21, om hulle nie deur die kwaad te laat oorwin nie, maar die kwaad te oorwin deur die goeie. Seker een van die moeilikste dinge wat Jesus van sy volgelinge vra, is om lief te wees vir ons vyande. Die laaste gewoonte van 'n volgeling van Jesus is om te gee vir die wêreld. Volgelinge van Jesus is nie net mense wat praat oor hoe Jesus sy lewe gegee het vir 'n stuk in die wêreld nie, maar as mense wat dit ook doen, wat aanmeld vir diens en sê, Here, ek wil ook my lewe gee, hierdie een lewe wat ek het in die geskiedenis van die heelal. Ek wil ook hierdie lewe van my gee vir hierdie stuk in die wêreld. Jy kan nie jou lewe vir Jesus gee sonder om jou lewe ook vir die wêreld te gee nie. Ek het een keer oor hierdie vyf goed gepreek by Echo, en ons het mos maar 'n rowwe gemeenskap met al hierdie vlugtelingkinders, en weet die een ou's geskors uit die verbeteringsskool, en dis 'n rowwe klomp jong mense. En hulle kan nogal 'n mens aanvat, en ek het hierdie idee gekry om, ek het oor hierdie vyf gewoontes gepreek, en toe het ek iewers gelees, ek dink het was Jean Carlos Ortiz of iemand wat dieselfde preek so herhaal het, en die volgende sonderdag toe preek ek presies dieselfde preek weer oor hierdie vyf gewoontes, en ek het dieselfde grappie in die begin, dieselfde inleiding, en ek begin so en ek vertel elke ding, maar presies dieselfde as die vorige week, en ek sien die kinders lag vir my, en hulle dink, weet ou Jaco het nou weer, hy het nie besef, hy het al hierdie preek gepreek nie, en hulle stamp so mekaar en gegil, en van ons leiers, en so na rukkie toe steek jy en houkie, toe kan hy dit mee vat, toe steek hy sy hand op, toe sê ek nie, maar kom voor en toe sê oor die mikrofoon, toe sê hy, my meisie sê, jy het laas week ook hierdie preek gepreek, toe sê ek, o, so julle ken hierdie vyf gewoontes, toe sê hulle, ja, toe sê ek, nou kom ons noem het, en het was nogal goed vir my ego, hulle het actually, ons het dit so 'n bietjie ingedrul die vorige week, hulle kon actually meeste van hulle daai vyf gewoontes noem. En toe sê ek dink dis waar ons die fout maak, is ons dink ons, as ons dit kan noem, as ons dit in ons koppe kan afdek, as ons kan erken, ja, dit is belangrik in die vyf gewoontes, en ons het dit gememoriseer, en dink ons ken dit. En toe slaan ek oor na die eintlike boodskap van daai dag, en dis in die einde van Matteus 7. Matteus 7, aan die einde van die bergpredikasie, sê daar was 'n ou wat sy huis gebou het op die sand, en 'n ou wat het gebou het op die rots, en dan sê hy die storms gaan kom, dis eintlik 'n gegewe. En dan die verskil tussen die huis wat wegspoel en die huis wat staande bly, is wat? Is die ene ou net gehoor, hy kon nie goed opnoem, maar die ander ou, die ou wat op 'n goeie fondasie gebou het, op die rots gebou het, het dit gehoor en hy het dit gedoen. En toe sê hy, kom ons vat nou elkeen van die gewoontes, vir die volgende paar weke fokus ons op elkeen, ons probeer dit doen en dit nie net onthou nie. En dis ons uitdaging, is om hierdie goeders te doen. Jesus het baie meer gepraat oor hoe ons moet lewe, as net oor hoe ons moet glo. En ek wil hê jy moet jouself dalk indink, hoe sou jou lewe anders wees, as jy dit sou kon regkry om as 'n gewoonte tyd af te sonder in gebed, as 'n gewoonte dit te kan leer om gelukkig te wees met min, en om onselfsugtig te lewe met dit waarmee jy geseën is, as 'n gewoonte in eenheid te lewe, in 'n sharing community, as 'n gewoonte goed te wees, die vermoë te hê, die vryheid te hê om goed te wees vir jou vyande, en as 'n gewoonte iemand te wees wat die reputasie dat jy omgee vir die stuk in die wêreld. Ek sit een keer in televisie kyk en ek val amper van die bank af soos ek lag. Bafana, ons befaamde sokkerspan het in 'n reeks gespeel, maar het al die wedstryde verloor. En in die paneelbespreking sê die een ou toe, hy sê, they didn't play that bad. Hy sê, they had only two problems. Hy sê, hy het al die games gekyk, hulle het nie so bad gespeel nie. Only two problems. Hy sê, it's only attack
and defense. En toe denk ek by myself, my magies, as jy nou my attack and defense uithaal, wat bly oor? Wat bly oor in 'n soccer game? Dan het jy eintlik nie meer 'n game nie. Selfs as 'n sokkerspan net met uitsondering nou en dan sal wil aanval of verdedig, is die wedstryd eintlik reeds verby. En ek dink hierdie 5 gewoontes is eintlik ons attack and defense. Dis back to the basics. Iemand het eendag gesê, maturity is mastering the basics. Kom ons bid saam. Here help ons. Ek wil bid dat dit wat u Gees gedoen het in Handelinge en in die eerste paar honderd jaar van die kerk, wat gemaak het dat die kerk met so min so enorme impak gemaak het, en sulke donker omstandighede so helder hulle lig laat skyn het, dat dit ook in ons harte sal gebeur in ons tyd. En help ons om nie net te vertel hoe u hierdie goeders gedoen het, maar om dit in ons eie lewens self reg te kry, en ook nie net as uitsondering nie, maar as gewoonte. Help ons om geestelik te groei, Here, om meer soos u te wees, in Jesus se naam. Amen.